Goed, so nou is ons by weer eens 'n vooruitontvangde inkomste, maar dit is nou die tweede manier hoe hulle dit vra. Jy kan dit ook in graad 10, 11 of 12 kry as 'n aansuiwering. En weer eens, ons fokus net op hier inkomste, want dit is die enigste een wat basies hierdeur geaffekteer word. So, eerste ding, as ek wil aansuiwerings doen, wanneer eindig my jaar 30 Junie? 'n Uittrek sal uit my proefbalans uitwys vir my wat is die huur wat ek al reeds ontvang het en dit is wat in my boeke ingeskryf is. Nou kry ek 'n aansuiwering, iets is verkeerd, gaan maak dit reg asseblief. So hulle sê vir my die huur is R2500 per maand, dan sê hulle vir my dit het toegeneem met 10% op 1 Junie. Ok, nou wat nou? Eerstens, trek 'n tydlyn. As hy in Junie eindig, begin hy in Julie. Junie. Daar eindig my 12 maande van my finansiële jaar. En nou gaan ek inplot wat hulle alles daar sê. So die huur was vir, as ek het so doen, kan ek duidelik sien, vir 11 maande was die huur R2500 per maand en toe op die 1 Junie letterlik vir daai maand het dit toegeneem met 10%. So, ek gaan dan nou sê R2500 maal met 110 gedeel deur 100 sê vir my wat is dan die huur vir daai 1 maand wat hy nou toegeneem het met 10%? En dit is R2750. So daai maand se huur is R2750. Die res was alles R2500. Nou weer eens is baie belangrik om te onthou, ek wil hierdie 12 maande in my boek hê. So ek wil dit alles in hê. Ek wil nie Julie en Augustus en September. Ek wil nie dit in my boeke hê nie. Maar ek weet nie of dit in my boeke is nie. So ek gaan nou gaga uitwerk wat is hierdie 12 maande se huur, want ek het al die inligting om dit uit te werk. R2500 is ontvang vir 11 maande en dan het ek die R2750 gekry vir maand nommer 12. So hierdie is R27500 plus die R2750 vir die laaste maand gee vir my R30,250. En dit is 12 maande se huur. Ek het duidelik meer gekry. Op hierdie stadium gee ek nie eintlik om hoeveel maande ek meer gekry het nie. Ek weet net dit moet in my boeke wees en nie die 35,000 nie. So wanneer ek dan nou by my T-rekening kom, hier inkomste, het ek 'n saldo van R35,750. Ek weet, ek het nou te veel gekry. Die verskil tussen daai twee bedrae is R5,500. En dit is wat ek te veel gekry het, 'n vooruitontvangde inkomste. Daai bedrag, minus die R5,500, gee vir my die 30 wat ek uitgewerk het, wat ek in my boeke wil hê, wat wins en verlies toe gaan. So my ander rekeningkie, vooruitontvangde inkomste, wat ons al reeds gesê het, is 'n las, die R5500 sal nou daar gaan lê as hier inkomste. En as jy nou 'n inkomste staat gaan doen, dan sal jy nou letterlik hier die hele sommetjie moet gaan doen, saam met jou tydlyn, en dan sal jy nou die verskil moet kry, net soos wat ons hier gedoen het, tussen die 30 en die 35, want jy gaan die 5500 moet gaan aftrek, wanneer jy 'n inkomste staat doen, want jy gaan mos nou nie die T-rekeninge noodwendig trek nie. En dit is hier die voorbeeld.